Weet jy dit voel om ijverig te wacht of te staan met de verwachting? Dalk verwacht jij jouw eerste babaikie en jy loop rond met hierdie verwachting van een seentjie of een dochterkie, dalk weet jy nog niet. Of dalk het jy verwachting wat jy hierdie week op Takealot iets bestel en jy kan nie wacht dat die box arriveer nie. Of misschien het jy hierdie jaar al jou doelwitte bereik by die werk en daar is vir jou een promotie beloof. En jy gaan werk toe met de verwachting, want enig tyd nou gaan jy ingeroep word en gaan vir jou sê, ja, yeah, well done, ons wil jou graag bevorder. Vrienden, soos dat ons in die Bijbel kyk, sien ons als een nasie wat staan met de verwachting. Hier die Israelite, dier die geskiedenis, word daar beloftes gemaakt. Nie net in die tye van Adam en Eva nie, maar in die tye van Abraham, Isaac en Jacob, in die tye van David en Jesaja en Jeremia, word daar beloftes gemaakt en hier is beloftes wat die Israelite hoor en waar hulle styf vashou. Soos wat ons binnen in hierdie feestseisoen in beweeg, kyk ons na wat Jesus kom doen het, toe hy saam met Abba Vader besluit het, het is nou tyd om aarde toe te kom. En vandag wil ons specifiek kyk na van hierdie beloftes wat God kom maak het en wat Jesus kom vervul het. Nou, dit is belangrijk dat ons het weet, want wanneer ons weet dat Godse beloftes in geskiedenis waar was, wanneer ons sien dat Godse beloftes selfs vandag nog in die alledaags, in die huidige, nog steeds waar is, sal het ons help ook om God te vertrouw vir die beloftes wat nog in die toekomst tot vervulling gaan kom, dat het ook waar is en sal wees. God is nie 'n leenaar dat hy sy van opinie sal verander nie. Dat sy beloftes nie meer tel nie, sy beloftes bly waar. Vrienden, ons gaan kyk na belofte wat gemaakt is aan die jong vrou, Maria. En Maria is een jong dame, sy is een maagd, en hierso in die boek van Lukas, gaan lees ons die story van hoe Jesus sy geboorte in die dae, in die begin van tyd soos dat ons het ken, in die eerste eeuw aan Maria sy ma bekend gemaakt word. En dan gaan ons kyk hoe dit in geskiedenis al voorspel is, geprofeteer is. So ons lees uit Lukas 1 van vers 26, maar voordat ons lees, kom ons bid saam. Heere ons God, dankie dat U 'n God is op wie ons kan vertrouw. Heere, dankie dat die woord waar is en betrouwbaar is. Heere, nie net as 'n historiese boek van wat gebeur het, Heere, maar ook 'n boek wat ons kan bemoedig in die hier en nou. En meer as dit, Heere, 'n boek wat ons herinner, dat ons kan opgewonde wees, dat ons 'n verwagting en 'n afwagting kan staan, Heere, van wat nog kom. Ek bid het in Jesus' naam. Amen. Lukas 1 vers 26. Toe Elisabeth 6 maande swanger was, het God die engel Gabriel na Nazareth, 'n dorp in Galilea, gestuur, na 'n jong meisie met die naam Maria. Sy was verloof aan 'n man met die naam Josef, 'n afstammeling van koning David. Gabriel het aan haar verskyn en gesê, "Ek groet jou, geseënde vrou. Die Here is met jou." Verward en ontstel het Maria gewonder wat die engelse begroeting kon beteken. "Moenie bang wees nie," Maria, het die engel gesê,
Want God het besluit om jou te zien. Jy sal swanger word en een seun hê, en jy moet hom Jesus noem. Hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word, en die Heere God sal sy troon van sy voorvader David gee. Hy sal vir ewig oor Israel regeer, en sy koningsheerskappy sal nooit eindig nie. Maria het vir die engel gevra, maar hoe kan ek 'n kind hê? Ek was nog nooit by 'n man nie. Die engel het geantwoord, die Heilige Gees sal oor jou kom, en die krag van die Allerhoogste sal jou toevou. Daarom sal die kind wat gebore word, heilig en die Seun van God genoem word. Wow! Stel jouself voor, een engel kom na jou toe en vertel vir jou hierdie story, wat met jou gaan gebeur. Dalk jy, jong meisie, is nog op hoërskool, en hier verskyn 'n engel aan jou en sê, dit is wat gaan gebeur. Oh my goodness. Maar nou, gaan jy terug en jy gaan lees in hierdie boeke van geskiedenis, van wat God al gedoen en beloof het. En ons gaan na drie beloftes kyk, wat in vervulling gekom het, met hierdie verskyning van die engel aan Maria. Die eerste een vind ons in Jesaja 7 vers 14. Nou goed dan, die Heere sal dan self 'n teken kies. Die jong vrou sal verwagtend raak. Sy sal geboorte skenk aan 'n seun en hom Immanuel noem. Die ou vertaling is beter wat sê, 'n maagd sal swanger raak. Hierdie vertaling sê, 'n jong vrou. Maar die oorspronklike teks sê, 'n maagd sal swanger word. 'N vrou wat nog nooit omgang gehad het nie, gaan swanger word. En sy sal geboorte geskenk aan 'n seun en hom Immanuel noem. Nou, Immanuel beteken God met ons. Nou, daarso is die eerste belofte wat ons sien, dis 'n maagd en dan Immanuel, God met ons. Hy sal seun van God genoem word. Wow! Die tweede belofte vind ons in Jesaja 11 vers 11. Uit die stam van Dawidse familie sal 'n takkie groei, 'n tak wat vrugte sal dra, die gees van die Heere sal op hom rus, die gees wat wysheid en insig bring, die gees wat raad en krag bring, die gees wat kennis en eerbied vir die Heere bring. Uit die stomp van David, hierdie engel Gabriel kom sê vir Maria, of kom verskyn aan Maria, nadat nie net sy nie, maar ook haar man, of haar beloofde man, uit die stam van David, het God besluit om 'n seun en sy en die Heere God sal hom die troon van sy voorvader David gee. Hy sal vir ewig oor Israel regeer en sy koningsheerskappy sal nooit eindig nie. Die tweede belofte. En dan die derde belofte vind ons in 2 Samuel 7 vers 12. Praat Samuel met David en hy sê, wanneer jy sterf en by jou voorouers begrawe word, sal ek een uit jou nageslag, jou eie seun, in jou plek koning maak. En ek sal sy koninkryk vas laat staan. Hy sal tot eer van my naam 'n huis bou en ek sal sy troon bevestig vir altyd. Jesus se koningsheerskappy is vir altyd en vir ewig. Nou hierdie is net drie besonderse beloftes wat spesifiek van toepassing is op hierdie Lukas 1 vers 26 tot 38. En daar's nog baie ander profeseë en beloftes wat gemaak is in die Ou Testament wat gaan oor die geboorte, die lewe, die kruisiging en die opstanding van Jesus Christus. Maar vriende, dis belangrik, want soos wat ons kyk in geskiedenis, sien ons dat God getrou was. Dit herinner ons dat, al voel dit dalk nie vir jou vandag so nie, God is vandag getrou.
Net omdat dit ook nie vir jou so voel nie. God is getrou. Ons kan op hom staat maak. En vriende, soos dat ons uit vandag uit kyk na môre, na toekomsverwagting, weet dat God nog steeds getrou sal wees tot in ewigheid. God is nie 'n mens dat hy kan lieg nie. En dit bring ons by die toepassing. Waartoe moet hierdie skrif ons lei? Wel, as ons kyk in geskiedenis, moet dit ons lei na dankbaarheid. Soos dat ons hierdie geboorte van Jesus Christus oor die volgende paar weke gaan vier, moet dit ons lei tot 'n dankbaarheid dat God vir ons 'n Messias, 'n redder, sy seun gestuur het. Maar soos dat ons kyk na die hier en nou, moet dit vir ons 'n sekuriteit bring, 'n standvastigheid dat God betroubaar is. Dat ons in hom kan glo, dat ons kan vas staan in geloof. Ek het hierdie gesegde gehoor van mense wat in die wêreld is en hulle sê maar hulle het hierdie putte waarna hulle kyk. So as hulle finansiële wysheid nodig het, dan gaan hulle na hierdie persoon toe en dan daai persoon, maar hulle is nie gelowiges nie. En hierdie gelowige antwoord en sê ja, maar hy het een put. En hierdie put is onuitputbaar. Hy is diep, sy water is ryk. Sy water les dors en voed. Soos dat ons kyk na God se getrouheid en geskiedenis, kan ons ook smaak dat hy getrou hier en nou is. En dat hy tot in ewigheid getrou sal bly. En daar so is vier beloftes waarin ek jou vandag wil herinner. Die eerste een, soos wat Jesus besig is om op te vaar na die hemel, sê vir sy disippels, gaan na alle nasies toe. Maak mense my disippels, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Leer hulle alles wat ek julle geleer het. En weet dit. Ek is met julle tot aan die einde van tyd. Vriende, hierdie belofte moet by ons so vrede bring, van God is by ons. He's got our back. God is by ons. Die tweede belofte waarna ek jou vandag wil herinner, is die feit dat Jesus kom, en hy Paulus bid tot God, en hy sê, Here help my, hier's 'n doring in my vlees, hier's iets wat my pla, hy gaan so ver om te sê, dat die duivel is besig om te tuister, en God kom sê vir hom, Paulus, my genade is genoeg vir jou, want my krag kom juis in swakheid tot volle verweesliking. Paulus' antwoord daarop is, daarom sal ek baie liever oor my swakhede spog, so die krag van Christus voortdurend deur my kan werk. En ek wil net vandag jou herinner daaraan, mag Heilige Gees in jou hart hierdie belofte kom bevestig, dat sy genade vir jou genoeg is, en dat God se krag juis tot volle verweesliking kom in ons swakhede. En mag God ons help om soos Paulus in ons swakhede te spog, so die krag van Christus voortdurend deur ons mag werk. Die derde belofte waarna ek jou vanoggend moet herinner, is Heilige Gees. Heilige Gees is met ons, hy's in ons, hy werk aan ons en hy werk deur ons. Jesus sê in Lukas 24 vers 49, kyk, ek sal die belofte van my Vader in julle stuur. Julle moet in die stad bly totdat julle van God af met krag bemagtig is. Vir die wat in Jesus Christus glo, gee hy sy Gees. En vriende, dis iets waaraan ons moet vashou, soos wat ons woord bestudeer, soos dat ons bid tot God, is Heilige Gees die een wat ons
advokaat is en die een wat ons trooster is. Our comforter en our advocate. En soos het ons loop en bid en leef, het ons in die vrede van die Heilige Gees leef. En dan die belangrijkste een. Nee, hulle is allemaal belangrijk. Maar nog een belangrijke een is die belofte. Die belofte dat Jesus weerkom. Vrienden, soos dat ek jou voor nou gevra het, het jy verwachting, bid ek dat daar verwachting in sal wees van Jesus Christus wat gaan terugkom. In 1 Johannes 2 vers 28 kom Johannes en hy sê, nou kinders, leef in een hechte verhouding met hom, zodat wanneer hy ook al verskyn, ons die vrymoedigheid kan hê om nie beskaamd te staan by sy komst nie. Jesus kom terug. In geskiedenis het hy gekom en hy het beloof hy kom weer. En vrienden, dit met de opgewondenheid, ons hoef nie bang te wees nie, as jy in Christus is, hoef nie bang te wees, jy kan opgewonden wees, wanneer ons die woorde weer hoor van Jesus, kom weer, ons koning kom. En vrienden, mag ons hierdie woorde van Johannes hoor en toepas in ons eie leven, dat ons een hechte verhouding met God sal leven, zodat wanneer Jesus verskynt, ons vrymoedig tyd kan hê om nie beskaam te staan by sy koms nie. Mag ons die afwachting hê om te hoor, welgedaan, my goeie getrouwe kind. Kom ek bid vir ons. Jesus, dankie dat u van die begin af daar was. Maar God, dat u hierdie plan van redding bewerkstellig het, om u seun Jesus aarde toe te stuur, om die lewe te leef wat ons nie kan nie, die dood te sterf wat ons verdien, dat die dood om nie kon hou nie, dat sonde eens en vir altyd betaal is, en dat ons nou deur om met vrymoedigheid na u kan kom. Here, dankie dat hier belofte al in geskiedenis opgeteken is, en tot vervulling gekom het. Here, maar dankie dat daar beloftes is, wat nog steeds van toepassing is op ons levens, en ek bid dat u woord in elke van ons harte kom bevestig, Heer, dat het iets sal wees van ons vasthou, en iets sal wees waaroor ons opgewonde is. Ek bid het in Jesus' naam. Amen. Nou, vir daai een ou wat vanoggend kyk, en jy sê, maar Wouter, jy het gesê, hierdie beloftes is vir Godse kinders, en ek weet nie of ek een is nie. Ek wil jou aanmoedig, weet jy wat, daar is niks wat jou weerhou om jou geloof en vertroue in Jesus Christus te sit nie. En as jy hierdie kyk, dan het Heilige Gees jou vandag gelei om dalk jou lewe te kom neerlê, te sê, Jesus, ek kies om my geloof en vertrouwe in u te sit. As nie net my God nie, maar ook my verlosser. En weet, wanneer jy daai gebed bid, dat Jesus getrou en regverdig is, dat hy sonde vergewe, dat hy jou nader trek, dat hy jou voorstel as 'n boetie in die koninkryk van God. En ek wil jou uitdaag, as jy vandag besluit het om Jesus te volg, sal jy gehoorsaam wees en jouself laat doop. Maar kom ons sluit af met hierdie boodskap. Ons koning kom. En mag jy met groot verwagting in hierdie week en maand ingaan. God is met jou. Wat is, wat was, wat kom?
wie sal die volk omlik? Dis die reinder op die verberg, hy kom vir jou en my. Lig jou hande na boom, sing halleluja, hier aan hom, halleluja, ons voor hem kom. Nou sê heilige naam, lig jou hande na boom, sing halleluja, verdroog hom, halleluja, ons voor hem kom. Hy kom om ons te haal, lig jou hande na boom, sing halleluja. Ons voor hem kom, hy kom.